Vreeslik baie mense. Nou, Rosan, ek swat by UNAM en ek dink ek ken dalk 4 van daai 30 000 mense, dalk 10%. Nee, dit is 'n ongelooflike hoeveelheid mense. Sjoe. Ja, dit is en hulle dis redelik baie groot. Ek het nou nie daai spesifieke statistieke nie, maar dis redelik baie meer mense as wat hulle gehad het in die vorige vanaf hulle oopgemaak het. Ek dink in 1992, as ek dit reg het. En hulle half gee credit van dit is dat hierdie subsidized education. So dit het nou gemaak dat baie meer mense die geleentheid het om te kan swat, om daai plek te kan volstaan in UNAM. So ek dink nogals hulle het redelik hulle hande vol met die klomp mense wat daar is hierdie jaar. Kyk, ek en Irene Marie daaroor gesels laasweek op Kletskompas. Wat ons gesê het, dis eintlik so nice om te sien, soos ons kan nou-nou kom by die neeweffekte daarvan, maar as jy kyk na, baie mense het baie kritiek gelewer oor die subsidized education en hulle het nie verstaan hoe dit gaan werk nie en of dit gaan werk nie, maar